Die skrif sê niemand is volmaak nie. En die ding wat jy nie beheer kry nie is die tong. So al probeer ons, gaan ons nog steeds foute maak, maar ons moet dit dalk 'n bietjie ernstiger opneem. En nie net vra dat die Gees ons lei met die boodskap nie, maar dat elke persoon wat praat, moet seker maak dat hy deur die Gees praat en nie deur die vlees nie. As iemand 'n los tong het, dan is hy 'n gevaar vir die evangelie, want dan praat jy uit jou lustige begeertes uit en nie uit die Gees uit nie. Elke keer wat ons ons mond oopmaak, moet ons woorde afgemeet wees. Moenie mense probeer behaag nie. Vader sê as jy nog mense probeer behaag, kan jy my nie behaag nie. Ons moet 'n wag voor ons mond sit. Ons moet elke woord wat uit jou mond uit wil gaan, arresteer en sê, wie is jy en waar kom jy vandaan en wat is jou doel voor jy uit my mond uitgaan? Want Vader het gesê, hy gaan elke ydelle woord wat uit ons mond uitgaan, gaan hy oordeel. Hy het gesê ons sal rekenskap gee van elke ydelle woord wat ons spreek.